kan jy dit gebruik? Wanneer ek vir jou twee vergelykings gee, vergelyking met 'n is gelykaam en 'n middel. En al twee daai vergelykings het twee veranderlikhede, x en 'n y, x en 'n y. En ek sê los hulle op, ek wil al twee die x en die y se antwoorde hê. So daar's sekere stappe. Nou hierdie stappe is nie op jou notas nie. Jy kan dit net byskryf. Heel eerste benoem jy jou vergelykings. Dan skep jy 'n derde vergelyking waar jy x of y alleen kry. Dan vervang jy hom, hierdie derde ene, in die eenvoudigste een wat ek jou gegee het in. En dan los jy een veranderlike op. As jy daai veranderlike se antwoord het, dan vervang jy hom weer in 'n ander vergelyking in en jy kry die tweede veranderlike se antwoord. As jy uit se waarde gekry of wat nou die eerste punt is. Dan mag jy dit in die derde punt gee. Jy kan. Nou jy twee penne nodig. Dis maar net ter wille van jou eie persepsie. Ja, twee kleure. Jy gaan in blou jou sommetjie doen, maar jy gaan in die ander kleur jou vergelykings benoem en vir my sê wat jy doen. Goed, kan ek hierdie wegvat? Ja. Wie is nog besig? Ek het nou in rooi, ek gesê daar is nommer 1 en in rooi, daar is nommer 2. Nou kyk jy, by wat al een van my vergelyking, gaan jy makkelijk 'n x of 'n y alleen kan kry. By 2, want hier kan ek deel met 5, en dan kan ek vir x alleen kry. So nou gaan jy sê, uit nommer 2 uit, kry jy nou, dat 5x plus 25y is gelyk aan 50, en ek gaan nou deel met 5. Dit is een wild tijdje te maak. Met al twee soms, kan ek net doen. Kan ek net sê 2x plus 5y plus 5x plus 25y is gelyk aan 60. Wat wil jy doen? Jy gaan maar doen. Ek gaan deel met 5. So ek kry x plus 5y is 10. En nou kan jy makkelijk vir x alleen kry. So x is nou 10 minus 5y. Jy kan nie die nadie is gelijk, want die nie weet jy 50 is gelijk op 25y. Is waar ek op 5 dag meer is wat ek nog I op 5. Jy kan. Goed, en nou kry ek vir x alleen. So dit is nommer 3. Dit is baie meer om dit te doen.
Die notas het iets anders gedoen. So nou gaan ek sê, ek gaan nou nommer 3 gaan invervang in nommer 1 in. Dan kan ek vir y leer. So ek gaan sê, nommer 3 gaan ek jou in nommer 1 in. So 2 maal daai 10 minus 5y is 2x plus 5y is gelyk aan 10. Daar het ek nou vir x in vervang in nommer 1. Nou maal jy raakies uit 20 minus 10y plus 5y is gelyk aan 10. So min 10y plus 5y is min 5y. Is gelyk aan, vat hierdie 20 oor, die is gelyk aan, omdat hy min 20, 10 min 20 is min 10, en nou gaan ek deel met min 5. So, y is 2. Daar het ek nou een y. Kan ek nou daar stop? Nee. Hoekom nie? Ek moet vir x ook uitwerk. Ek maak hoor, somme nummer 4. Dan gaan ek sê, ek gaan nou 4 vat, en ek gaan hom nou invervang in nummer 3 in, so dat ek die x kan uitwerk. 4 in die 3 in, x is 10 min 5 mol, die y is 2, so x is 10 minus 10, x is 0. Ek het gekool die vrou. Mooi. Ek het jy geaibol daar binnen in die notas. Oké, maar jy moet eindig met die koordinaat. So jy skryf, eerst die x-waarde, 0, en dan die y-waarde, 2. So as x 0 is, dan gaan y 2 wees. En daar, is die notas. Wacht, dit is al, dan is die redelijk Voorbeeld 2. Die eerste eenetjie maak ek nummer 1. Tweede eenetjie maak ek nummer 2. Wat een gaan die maklikste wees om 'n x of 'n y alleen te kry? Een. So jy gaan nou sê. Uit 1 uit. Kry ek, gaan ek 'n y alleen kry. Y is 1 minus y is 1 minus 2x en ek noem hom nommer 3. Nou gaan ek nommer 3 in nommer 2 in vervang oor ons waar y is. So ek sê 3 gaan nou in 2 in. 2x kwadraat minus 6x minus, en nou moet jy y in vervang, maar y het 2 terme, so sit hom in hakkies. 1 minus 2x is gelyk aan 5. Nou gaan ek die minus in maal in die hakkie in. 2x kwadraat minus 6x minus 1 plus 2x, bring die 15 oor, min 15 is gelyk aan 0. 16. Dan kry ek 3 term, 2x kwadraat, min 6x plus 2x is min 4x, min 1, min 15, min 16, is gelyk aan 0. Ok, ek wil voordat ek factoriseer, kyk of ek hom kleiner kan maak, so ek nou deel met 2. X kwadraat minus 2x minus 8 is gelyk aan 0. So dit is 'n flat answer. Voor die x kwadraat staan daar 1 en sy tafeltjies is 1,1. Die konstante is 8 en sy tafeltjies is 1,8 en 2,4. Watter een van daai gaan vir my 'n min 2 gee? 2,4. Goed, dan skryf jy 1 maal 1, 2 maal 4, en jy maal oor kruis. 1 maal 2 is 2, 1 maal 4 is 4, ek het een min 2 as antwoord kry, min 4 plus 2, en dan het jy double check,
is 'n plus maal 'n min 'n min? Ja. Ons kry jy daai plus in die middel, daai min in die middel en daar's jou hakies. So ek kry x plus 2 x minus 4 is gelyk aan 0. En dan maak jy vir x alleen, x is minus 2 of x is 4. Of x is 4. Gaan ek nou hier stop? Nee. Dit noem ek nummer 4. Nou gaan ek nummer 4 by nummer 3 in vervang, sodat ek uit kan uitwerk. 4 in 3. So, daai eenetjie gee vir my y is 1 minus 2 maal x is min 2. So, y is 1 plus 4. I is 5. Skryf sy koördinaat. X is min 2, I is 5. Dan vervang jy die 4 in, skiens. Hoe kan mens jy die baie jou vir? Dat ook nie van die 1. Ja. Nou kan ek weer I vat. I is 1 minus 2, min 4. So I is 1 minus 8. I is minus 7. Dan skryf jy op die naad neer, 4 minus 7. Is daar enige vraag? Is allemaal by? Dit is ons sommetjies vir vandag. Jylle huiswerk is oefening 15. Aan die onderkant van bladsy 17 en dan blaai jy om na bladsy 18 toe oor. Okay, as jy besig is. Ah, moet jy nie doen.